Goeiemôre. Die 15de belofte van God vandag, né? Nee. Ek en jy wat Jesus Christus aangeneem het en in hom glo dat God hom uit die dood opgewek het, lewe nou naby God, sê Efesiërs 2 vers 13. Ek lees vir jou. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Jesus Christus. Ja, ons, ek en jy wat in geloof glo en Jesus aangeneem het, is met al die seëninge van die hemel geseën deur die Gees wat daar in die hemel is. God is by ons, in ons, om ons, alomteenwoordig. Ons sien God in die natuur. Ons sien God is om ons besig om te werk. Ons hoor God se stem deur die Heilige Gees in ons harte spreek. God is ons voorsiener en gewer van alle goeie gawes. Van nature is die mens nie 'n kind van God nie. Hy word deur die geloof in Christus deur God as sy kind aangeneem. En deur die band met Christus, God se geliefde seun, word sy genade vrylik aan ons geskenk. Ontvang dan vandag opnuut God se geskenk, sy beloftes aan jou geliefde kind van God. En dalk vra iemand, wat se geskenk praat jy van? Die geskenk van God se beloftes, jou ware identiteit in Jesus Christus. Byvoorbeeld, ek en jy is deur ons geloof in Christus van al ons sondeskuld vrygespreek, sonder dat ons dit verdien. Romeine 3:24. En jy is nie veroordeel nie. Jy is vrygemaak van die bose kringloop van sonde en die dood. Romeine 8 vers 1 en 2. En jy is deur Jesus Christus aanvaarbaar vir God, want jy is deur God in Christus vir hom die Here afgesonder, waar jy ook al mag wees. Jy wat Jesus Christus aangeroep het. 1 Korintiërs 1 vers 2. Luister, ek sluit af. 2 Timoteus 2 vers 11 sê, hierdie is 'n betroubare woord. As ons saam met hom, Jesus, gesterf het, sal ons ook saam met hom, Jesus, lewe. Ja, Jesus hoor elke traan wat val. Jesus sien elke traan wat in 'n kussing gestort word. En God hoor elke gebed van ons. En hy ook sien elke traan as 'n wierook geskenk van my en jou aan hom. Mag God vir jou persoonlik genadig wees en jou persoonlik seën. En mag hy die Here van genade, liefde, jou altyd vrede gee op allerlei wyse. Amen.